Lekker, boys. Nou ons het besluit om vir ons bokke wat bietjie oor see gaan 'n bietjie raad te gee laat 'n ou nie paniekerig raak as weet goed daar oorkant gebeur nie. Alright. Die eerste ding wat julle moet onthou is julle gaan met 'n klomp foreigners te doen kry. Dis koud daarbo, dis kak weer. Hulle vreet net vis en chips. Ek dink dit is weird op sy eie. 'n Ander ding wat julle moet onthou, boys, is die gevaartekens waarmee julle normaalweg te doen gaan kry is goeters soos byvoorbeeld die Franse. Weet jy? Nou die Franse is daai tipe span wat gewoonlik baie emosioneel raak op die veld. Alright? Huil en maak 'n moerse scene en swaai verskriklik rond. Whoa, no fuck, you can't do that, hoor. Strafskop. I'm sorry, Mr. Punishment Referee. It wasn't kick. me, Mr. Referee. It wasn't Who me. was it? French Mary, opinion. it wasn't me, Mr. Referee. Yeah. Please go. I'm sorry, it wasn't me. Thank you, you can Mr. go. Referee, please, it wasn't me. I'm Keep it sorry, fucking it wasn't together. me. Don't cry. Don't cry for me, Frank Craig. Moenie jou steur aan daai emosionele goed nie. Dis alles tactics om die ouens omver te gooi. Okay? 'n Ander ding wat julle moet onthou, 'n ander span soos byvoorbeeld die Wallabies. Fuck off. Die ding van hulle is hulle kan jou verskriklik confuse, want hulle praat so baie kak en weird goed in hulle taal. Hulle dink is Engels, maar dit is actually 'n hele ding op sy eie. Alright? You see, you can't. There was a ruck. You can't. You didn't go through the gate. You came from the garage. Oh, kangaroo. From the ruck. Wallaby. There's a fucking gate, man. Didgeridoo. Don't redo. If you redo, I will Dingo. Dingo. penalty. I will give Dingo. you a strafskop. Kangaroo. Kangaroo. Back net. 'n Ander ding wat ons moet onthou, boys, is wanneer ons te doen het met die All Blacks, moet 'n ou nie geïntimideerd voel hoegenaamd nie. Party mense is vreeslik geïntimideer deur die haka. Dis daai taal wat almal praat en nie een van die woorde eindig op 'n konsonant nie. Alles is la mari ya wa. Nooit gaan jy met 'n p of 'n s of 'n k of 'n m of z of l eindig nie. Nooit. Weet jy? Ons het 'n professor van Harvard gaan vra om vir ons te vertel wat beteken hierdie haka. Weet jy? Wat is die tipe goed wat hulle dan vir 'n ou sê? En hy het dit vir ons vertaal en toe ons toe nou vir die tweede keer uit gaan leef, besef ons, bokke, julle het actually niks om oor te worry nie. Weet jy? Ek is bang vir die bokke. Ons is skytbang vir die bokke. Loop sit op julle trone. Mwah! Ek sal aan die vlieë van die skape op my knieë mors dood. Ek het seer op my tennis elleboog. Ek sien 'n bok, ek sien 'n bok, ek sien 'n bok wat hol. En hy laat my agter soos 'n kiewiedrol. Ek het seer op my hart, ek het seer op my long. Die dokter sê vir my, steek uit jou tong. Nee! Nee! Hy sê dit waarmee ek jou diagnoseer. Jy is bang, skyt bang, hier kom die bokke weer. Ek staan op my knieë voor die groot bok en ek sê, asseblief moet my nie oppak. Boys, so gaan en gaan geniet dit net. Ons weet julle kan, julle weet julle kan. Vergeet van al die eksterne faktore en die hoe-ha en die hoera, al daai kak. Gaan doen dit vir julleself, gaan doen dit vir die land, gaan doen dit vir ons almal. Alwaar julle hoef te worry is aan die einde van hierdie geluid lig julle die kop op.